sy op Valdam. Ons is in so 0.6 meter water. Ons gaan net vir die babers. Dit is nie 'n groot baber nie, maar dit is iets. So, skep net. Hai. Maar dit is punte. Sê, sê dan doen ons dit, pat ons daai baie. Sê dan doen ons na dit ene pad terug en dan pat ons die volgende sin. Daai is punt, daai is twee vis. Ja. Twee vis. Sê.